Hallo, hier is ek weer. Ek probeer nou met my foon opkom. Ek hoop dit werk bietjie beter uit en hy behoort daarom saam met ons te bly vir die res van die tyd. Wel, die beeldkwaliteit, ek weet nie. Ek sien nou vir myself as jy net weer so kan waai, dan sal ek dit nou nogal waardeer. Ek het nou hier 'n selfgemaakte selfoonstaander gou-gou geprakseer. Maar ja, so ja, ek wil nie sê die beeld lyk beter nie, want ek kan nie beter lyk nie, maar hier is ek. Wat dit betref, ek vra nou verskoning vir hierdie ongerief. Wat dit betref, die hele oggend werk die rekenaar mooi en nou wil hy vir my so maak. Terwyl ons dan nou hier is 'n paar ouens wat bygekom het ook al. Gaan ek maar begin. Ja, ek vra weer verskoning. Hier's nou nog 'n paar ouens is wat hulle bykom. Dalk moet ons nog so 'n oomblik gee dat almal kan sien. Ons is daarom weer aan die gang en ja, gaan die sessie vanmiddag aanvat. Voordat ons begin, kom ons raak net eers elkeen stil en dan bid ons ook saam tot die Here. Almagtige Here en Hemelvader, ons wil kom stil raak voor U vanmiddag. Here, in hierdie geleentheid waar ons 'n tema oordink, die dissipline, die orde binne in U kerk en die toepassing en die handhawing daarvan, dat ons nie net sal hoorders wees vanmiddag nie, maar ook hoe ons dit in ons plaaslike gemeentes uitleef en maar nie net binne die gemeente nie, maar elkeen ook so in ons eie lewe, die een ten opsigte van die ander. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Nou, as 'n vertrekpunt by hierdie gesprek, en jy sou gesien het daar op die blad, die tema vir die dag is die dissipline in die kerk van die Here. Of ons kan dit seker dan saamvat ook die kerklike tug. Maar dan wil ek van die begin af hier sê dat die tug moet ons nie net dadelik aan dink, nou word daar 'n klagte gelê by die ouderlinge raad en dit word ondersoek nie. En miskien die aspek van die tug wat ek dalk vandag of die dissipline in die kerk wil gesels, is nie dalk noodwendig die formele gedeelte, nou skryf iemand vir die ouderlinge raad 'n brief, en of sê ek klagte en hiermee klaar ek so en so aan en hier is die klagtes wat ek lê nie. Maar dat die kern daarvan van die tug handelinge of die dissipline in die kerk begin by ons as lidmate onderling. Dit begin by ons elkeen se persoonlike lewe, hoe ek leef met medegelowiges saam, sekerlik dan in my eie huis. En as 'n vertrekpunt, en daar seker baie meer Bybelse gedeeltes en as 'n vertrekpunt wil ek vanmiddag hier kyk en stil staan by Hebreërs 10 daarvan van vers 23 af die gedeelte. Nou deur Hebreërs het die skrywer al baie moeite gedoen om die gemeente vir wie hy skryf vas te maak in hulle geloof, om vir hulle te sê die offers wat vir hulle gebring is, dit wat hulle verkry is, dit wat die Here Jesus vir hulle bewerk het, is alles oortreffend. Hulle kan nie daarvan weggeneem word nie, hulle het dit. En dan hier in hoofstuk 10, dan is hier 'n oproep op die gemeentelede aan wie hy skryf. Hy sê terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus, op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel, en dit is sy vlees, en ons 'n groot priester oor die huis van God het, laat ons toetree met 'n waaragtige hart in volle geloofsversekerheid, die harte deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het is getrou. 'n Oproep om te volhard in die geloof, om toe te tree tot die heiligdom. En nou alles gaan dit so ver oor die vertikale verhouding,
die verhouding van die gemeentelede met die Here, en dat die gemeentelede voor die Here sal kom, dat hulle self voor hom sal stel. En nou van vers 24 af, dan verander die trant van die verticale verhouding na die horizontale verhouding. Die eerste gedeelte wat ons gelees het, dan lê die klem daarop, maar ons moet toetree. Ek moet voor die Here kom, ek moet voor die Here wil kom. Dit moet nie iets wees wat Christene vermy nie. En nou verander hy en hy sê in vers 24, laat ons op mekaar ag gee. Met ander woorde, kyk na mekaar, let op mekaar se handelinge. Nie, en die bedoeling is nie hier om te sien wat ander nou sou verkeerd doen en hoe groot en hoeveel sonde hulle doen nie, maar hy sê dan nou juist, gee ag op mekaar om tot liefde en goeie werke aan te spoor. So hier word 'n duidelike vereiste gestel, hy gaan in vers 25, wanneer hy praat in die eerste gedeelte van vers 25 oor die versuim van die onderlinge byeenkomst, hy sê dat ons mekaar vermaan. Gee ag op mekaar om tot liefde en goeie werke aan te spoor. Hierdie aanspoor is om mekaar op te aan te hits, op te steek, op te stook. So het nou gesien in die week hoe mense mekaar kan opstook om sekere dinge te doen. En dis wat hy sê in hierdie gedeelte, die kerk, die gemeentelede moet mekaar opsteek, maar om wat te doen, nie om kwaad te doen, nie om slegte dinge te doen nie, maar om die goeie dinge te doen. Die Hebreërs brief is ook, is hierdie nie 'n nuwe gedagte wat ons nou eers hier kry in hoofstuk 10 nie, maar in hoofstuk 3 noem hy dit ook al, wanneer hy sê, in hoofstuk 3 vers 12, dis nou Hebreërs 3 vers 12, hy sê, sorg daarvoor, broeders, dat daar nie miskien in een van julle een bose en ongelowige hart is, deurdat hy van die lewende God afvallig word nie. En nou sien ons maar hy sê, sorg daarvoor, nou natuurlik begin dit eers by myself, dat ek sal sorg daarvoor, dat by myself nie 'n ongelowige hart is en ek van God afvallig word nie, maar vers 13 kom daarby, hy sê, maar vermaan mekaar elke dag, solank as dit vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie. So hierdie mense staan in 'n bepaalde verbintenis met mekaar en hulle moet mekaar vermaan. Hulle moet met mekaar te doen hê. Daar moet geïdentifiseer word, daar is sonde, daar is 'n bepaalde bewussyn dat mense in sonde kan val. Op 'n ander manier uitgedruk of gesê dat het ons nie sal verbaas nie, dat wanneer dit gebeur nie, ons moet as Christene dit selfs, en dit klink baie negatief as ek sê, maar dit selfs verwag dat dit kan gebeur, maar nou moet daar 'n bepaalde ingesteldheid wees, om mekaar op mekaar ag te gee. Die apostel Paulus skryf in Galasiërs, daar in Galasiërs 6, ek verkies om dit so uit die Bybel uit te lees, en nou val die bladsye ook so 'n bietjie rond, maar hy skryf in Galasiërs 6 vers 1, hy sê, broeders, as iemand evenwel deur een of ander misdaad oorval word, moet julle wat geestelik is, so een reg help met die gees van sagmoedigheid, terwyl jy op jouself let, dat jy ook nie versoek word nie. Hier gee die apostel Paulus duidelik die opdrag dat ons op mekaar se handel en wandel sal let. Daarin in Galasiërs 6 is dit iemand wat in sonde val, en so persoon moet reg gehelp word. En die uiteinde daarvan is, sodat iemand gered kan word. Die Here Jesus beskryf dit ook daar in Matteus 18 en Matteus 16. Matteus 16 gaan oor die sleutels, die sleutelmag van die kerk, waar oopgesluit word en toegesluit word, waar hy vir Petrus sê, maar deur die verkondiging van die evangelie,
word die kerk, word die geloof, word die hemele vir iemand oopgesluit, iemand wat die evangelie woord hoor en dit ontvang. So 'n persoon wat hom of haar van hulle sonde bekeer, vir so 'n persoon word die poorte van die hemel oopgesluit. Dit word ook beskryf as vormende tug, tughandelinge. En ek wil weer sê, moenie altyd net dink aan tug is, nou word daar 'n klagte gelê nie. Maar daar waar die evangelie gedeel word, word iemand na die Here Jesus toe getrek. Dalk sommer so in die vroeë deel van die gesprek moet ek sê dat die woord tug beteken om te trek van die van 'n Hollandse woord wat beteken om iemand nader te bring. So waar die evangelie aan iemand verkondig word en iemand tot bekering kom, iemand wat ver was, kom nou nader na die Here Jesus toe. Dit is die vormende tug handeling in die opsig. So dis prediking is al deel van so tug handeling, want in prediking word ons sondige geneigtheid en leefwysens aan ons uitgewys deur die woord van die Here, waarvan ons moet bekeer. Deel van daardie handeling is nie net die prediking wat formeel op 'n Sondag geskied nie, maar dit moet ook geskied by wyse van huisbesoek. Ja, so daar's 'n amptelike gedeelte waar die kerkraadslede, die ouderlinge byvoorbeeld en in besonder huisbesoek doen en die dominee huisbesoek doen en lidmate opgeroep word om voortdurend bewus te wees dalk van hulle sonde en hulle daarvan te bekeer. Maar ek moet die klem daarop lê dalk ook vanmiddag dat nie net die huisbesoek van deur die dominee en deur die ouderlinge nie, want daar dink ons ja, maar hulle doen so min huisbesoek en dis so, dis 'n belangrike deel onderbou van ons kerk wees. Maar ek as Christen, my verhouding, in Hebreërs die gedeelte wat ons lees ons nie pertinent van die werk wat ouderlinge hier moet doen nie. Ja, die apostel Paulus skryf in Handelinge 20 vir die ouderlinge om te sê, gee ag op die hele kudde, en daar skryf hy vir die ouderlinge, en ook aan die apostel, aan die apostel Paulus aan Timoteus, wat hy sê, iemand wat 'n opsienersamp verlang, begeer 'n voortreffelike werk, word beskryf die werk van ouderlinge. Hierdie gedeelte van die kerklike tug, wat ek wel behandel, is ons samehang, ons samelewing as Christene met mekaar, die een teenoor die ander, nie net die ambte nie, maar Christene teenoor mekaar, dat ons in 'n bepaalde verhouding moet staan, en dis waarby die apostel uitkom, om te sê maar leer mekaar. Ekskuus, ek wil dit nou net so sê, ek kyk nie die hele tyd in die skerm in nie, want dan sien ek myself, en dis moeilik om 'n gesprek, so, ek weet nie, dit voel vir my half amper krankzinnig, ek kyk vir myself en ek praat met myself, en ek weet ander luister ook, en ek onderbreek my nou, so as ek nie die hele tyd vir die skerm kyk nie, vraag ek bijvoorbeeld verskoning, maar dit voel vir my dom om met myself te praat. Goed, dat ek nou net eers weer my gedagtes reg kry. Die vermaning, die aggee, is ons onderling op mekaar. Calvin beskryf dit, dat hierdie dissipline in die kerk, die manier hoe ons op mekaar aggee, hy sê, dis die senuwees van die kerk. 'N Gemeente se senuweestelsel, en soos wat ons weet, in die liggaam verbind die senuweestelsel, die verskillende ledemate aan mekaar. Daar's 'n sentraal waar die brein is wat al hierdie funksies beheer en die boodskap uitstuur om bepaalde funksies en take binne die liggaam te verrig. So is die kerklike tug gesetel, wil ek sê, in die brein, dis by in die kop, in die hoof van die liggaam, en dis by die Here Jesus. Maar word selfs die hand en die voet wat ver uit mekaar uit is, aan mekaar verbind. Die oog en die oor, ek hoor 'n geluid en ek kyk in daardie rigting van die geluid. So verbind die kerklike tug, die dissipline in die gemeente, die ledemate
die lidmate met mekaar en elkeen vind sy plek. Al die lidmate is nie dieselfde nie. Paulus gebruik hier die beeldmos daarin 1 Korintiërs 12 om die gemeente te beskryf. En dan moet ons bietjie daarby uitkom en besef en ek gaan nie of daarby uitbrei dat artikel 29 van die Nederlandse geloofsbelijdenis sê vir ons dat een van die eienskappe van die ware kerk is die handhaving en die onderhouding van die kerklike tug as mechanisme, as instrument vir goeie orde in die kerk van die Here Jesus. Maar dis nie 'n keuse nie. Ek wil dit doen of ek is lus om dit te doen nie of dis vir die paar kwaai ooms in die kerk om dit te doen nie. Elkeen van ons het 'n verantwoordelikheid, want ons weet van mekaar, ons is veronderstel om te weet van mekaar se misdade. Daar ons, en as ek sê, ons weet van mekaar se misdade, se sondige optrede, gedagtes, is die manier hoe ons mekaar ken, en dis nie nou om mekaar uit te haal oor jou sonde nie, maar 'n bewussyn dat die sonde lê en loer vir elkeen van ons. Dis soos wat ek daar gelees het in Galasiërs, dat Paulus skryf, let op, dat julle nie deur die sonde oorval word nie. Hy sê daar in vers 2 van Galasiërs 6, dra mekaar se laste. En as ek dit in verband bring met die konteks, dan is dit maar, help mekaar wanneer een sondig. En nie van, maar wat het jy gedink? Hoekom het jy nou gedoen wat jy gedoen het? Of om te sê, maar, en baie mense die houding van, maar dis elkeen sy eie saak nie. Dis vir my deur en deur duidelik dat ons aangestel word om na mekaar om te sien. In Hebreërs 12 word dit ook na vore gebring in hierdie gedeelte. Hy sê, jaag die vrede na met almal en die heiligmaking waarsonder niemand die Here sal sien nie en pas op dat niemand in die genade van God verachter nie, dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwek en baie hierdeur besoedel word nie. Met ander woorde, hy sê, daar waar iemand in die genade verachter, daar skiet 'n wortel van bitterheid op en baie word daardeur besoedel. Die vorige gedeelte, vroeër in hoofstuk 12, gaan dit nou oor die tugtiging wat deur God toegepas word, en dat hy tugtig die wat hy lief het. Ek dink ek het nou al dit holderig gery teen hierdie tyd vanmiddag, dat ons 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar het. Ons moet dit raak sien en besef en opneem. Ek dink die een deel is, baie van ons besef dit, maar ons doen dit nie. Calvin sê ook, dat waar hierdie ding nie gedoen word nie, waar daar nie dissipline in die kerk is nie, rafel dinge uit, en dit verswak die kerk. Op ander gedagte daarin moet ons nie wonder, maar hoekom is die kerk in die posisie waarin hy is nie? Ons probeer nou, ons gaan die musiek verander, ons gaan preekstyl verander, ons moet toegeeflik wees oor kleredrag, wat ook al om die mense by die kerk van hier uit te bring, en hulle kom nie. Is die juist die een aspek daarvan nie, omdat ons nie die kerklike dissipline handhaaf nie. Dis baie interessant as ons die kerkgeskiedenis bestudeer, dat die onderhouding van die kerklike tug deur Calvin en sy studente is die getuienis van die groei van die kerk. Per geleentheid jaag die kerkvaders van Genève vir Calvin weg, want hulle wou nie die kerklike tug aanvaar nie. Hulle sê dit was te streng en al die goed wat daarmee gepaard gaan, en hulle verdryf vir Calvin uit Genève uit, want hulle wil nie onder hierdie las van kerklike tug verkeer nie. Net so dat hulle hom so 2 of 3 jaar later kon laat terugkom om te sê, sjoe, maar die goddeloosheid vier hoogtyd. Dit gaan te erg. En toe kom hy terug, maar met die instandhouding en die handhawing van die kerklike tug en die gemeente in Genève bars uit sy nate uit.
daar waar consequent die tug toegepas word, die tug se doel moet wees, wat ons leer ook, is die eer van God in die eerste plek, waar God nie geëer word nie. Hy sê daar is, dat die eerste doelstelling is om te voorkom dat diegene wat 'n skandelike, oneervolle lewe lei, nie tot belediging van God onder Christene getel moet word, asof sy heilige kerk 'n samenswering van goddelose misdadigers is nie. En is dit nie dalk van die klagtes wat mense hoor nie? Ja, maar die mense wat daar in die kerk is, omdat die kerklike tug nie gehandhaaf word nie. Baie mense, en ek wil nie 'n saak uitmaak om te sê, maar hulle is reg nie, maar baie mense beskuldig die kerk, hoe binne die kerk van die Here geleef word, hoe die mense 'n blinde oog vir sonde gedraai word, want ons wat lidmate is, weer nie die sonde uit die kerk uit nie, en dit tas die eer van God aan. Die volgende gedeelte is, dit gaan ook, en kenmerk van die tug moet wees, tot heil van die gemeente. Hy sê daar in Calvynse Institusie, sê hy, die tweede doelstelling is dat die eerbares, nie deur die voorgesette verkeer met die oneerbares, bedorwe word soos gewoonlik gebeur nie. So deur hierdie sonde te verdier in die kerk, nie net word God se eer aangetast nie, maar ander lidmate sien hierdie sonde, sien dat daar nie afkeer daarvan is nie, en dis soos verrotte sierdeeg wat deur die gemeente werk, en dit versprei verder. En nou moet hy op 'n punt kom om te sê, maar ek moet dalk een lidmaat afsny, terwille van die behoud van die ander lidmate, dat die verrotting nie verder deur die gemeente gaan nie. En dan gaan dit nou ook juist daaroor, die derde eienskap van die tug moet wees, die behoud van die sondaar. Sê die derde doelstelling in sê Calvynse Institusie is, dat sulke mense juist deur skaamte ontstel moet word, en moet begin om oor hulle skande berou te hê. Dat hulle sal bekeer, tot behoud van die sondaar. Dis die oogmerke wat ons in gedagte moet hou, die beginsels, die eer van God, die heil van die gemeente, en die behoud van die sondaar. En nou is dit nie net die persoon wat op die sonde gepleeg het nie, maar ander wat op 'n manier dalk daardeur geraak word. Ons is nie net verantwoordelik vir mens nie, maar ongelukkig kry ons dit dat daar baie redes is hoekom die tug nie toegepas word nie. Ek wil bietjie aansluit by Dominee Johan Skutte en wat hy opgeteken het met die teologiese dag, waar dit onder andere is, kerk lidmaatskap nie meer vir mense belangrik nie. Sodra jy so bietjie met iemand begin praat oor sy gedrag en sy houding buite die kerk, en dit wat mense kan sien, ek wil my net hier onderbreek, ons onderskei tussen openbare sondes en geheime sondes, en daar waar mense dan aangespreek word oor die openbare sonde, en hulle nie daarvan hou nie, dan verlaat hulle die kerk. So nou word die ampte lam gelê, lidmate word lam gelê, laat maar as ek nou oor iemand se sonde praat, en hulle word kwaad, dan gaan hulle die kerk uit. Nou doen ons dit nie, want baie kerke is baie afhanklik van hulle lidmaatskap, dat die mense nie sal weggaan uit die kerk uit nie. Die plattelandse gemeentes met min mense, dan wil hulle nie iemand kwaad maak deur die sonde aan te spreek nie. So dit word maar gelos, want mense los hulle lidmaatskap so gou soos nou. Ons wat hier in 'n groter dorp is of in 'n stad is, waar 3 gemeentes is, as jy so bietjie skeef met 'n lidmaat praat op 'n manier wat hulle nie van hou nie om 'n bepaalde gedrag aan te spreek, weet jy wat, dan vat hy sy lidmaatskap van hierdie gemeente af en hy skuif na 'n ander gemeente toe. En ek weet van mense wat al lidmate by al 3 gemeentes in Bloemfontein is of was. En baie kere, ek sê nie altyd nie, maar baie kere is die rede van, maar iemand word aangespreek. Die ander deel is, mense is onkundig oor die tug, waaroor dit gaan, hoe dit moet wees, die gesindheid, die ongelukkigheid is,
Ek gaan nou probeer lees hier op die skerm, ek sien Skalk het 'n vraag gevra, die onkundigheid oor die tug is, die tug het verwronge geraak, op baie plekke, sommige plekke pas het toe, maar dan was dit om mense terug te kry, om mense seer te maak, om iemand op 'n verkeerde manier is daarmee gewerk, en het daar 'n verkeerde persepsie van die tug ontstaan, waar ouderlinge rade, of dalk 'n ring, 'n vervolgingswaan teenoor iemand gehad het. Ek sien, dit is die gedeelte, ek wil nou sommer daar kyk, en dis nou waar ons kan vra, wat Skalk sê in Handelinge 5 vers 1, in die heil van die gemeente, en 'n groot vrees het oor die hele gemeente gekom, oor almal wat gehoor het, wat met Ananias en Safira gebeur het. Ekskuus, ek sien nie so mooi wat hy alles skryf nie, my skerm is so 'n bietjie in my staander ingedruk, maar oor daardie gebeure met Ananias en Safira. En ek dink die rol wat dit daar speel is, die tug het plaasgevind, die sonde het nie ongestraf gebly nie, daar het die Here dit wel is waar voltrek. Maar met die beklemming dat daar nie vir die Here gelieg moet word nie, en ook nie vir mekaar nie, dat om in sonde te leef nie sonder enige gevolge kan wees nie. Dit kan nie maar net gelos word en geïgnoreer word nie, dit moet aangespreek word, waar Petrus vir hulle sê, maar julle het vir God gelieg, die Here het aan hom bekend gemaak wat gebeur het, en hy het dit nie maar net geïgnoreer om te sê, sjoe, maar hulle het daarom 'n groot som geld vir die kerk gegee, ons moet nie so hard op hulle wees nie. Uiteindelik het hulle 'n groot som geld vir die kerk gegee, maar hulle het vir die Here gelieg, en daarvoor het hulle met hulle lewe betaal. Dan is het beter dat ons iemand oproep tot bekering, as dat die Here so persoon se lewe van hom eis, so persoon volhard in sy of haar sonde, en uiteindelik die ewige lewe misloop, want dit moet ons doel wees, dat ons mekaar by die ewige lewe wil kry. Om dit so te sê, die Here stel ons aan, hy sê, let op mekaar, bemoedig mekaar, en spoor mekaar aan tot liefde en goeie werke. Deel van die rede hoekom die tug nie toegepas word nie, die dissipline, sê, dis in teenstelling met die kerk. As mense te kwaai is, as jy praat van raas met iemand, straf iemand, op een of ander wyse word dit gesien, as ek sê straf iemand, word te gesien as straf wat seer maak. En dis teenproduktief vir evangelieverkondiging. Ons moet net altyd vertel hoe lief die Here Jesus vir mense het. Maar ons moet onthou, die Here Jesus het die evangelie verkondig deur te sê, bekeer julle van julle sonde. Die koninkryk van God het naby gekom. En dit moet deel van die sentrale boodskap van die kerk bly. Bekeer julle. Ons moet vir mekaar gedurig oproep, bekeer julle van julle sonde. Maar soos wat iemand mekaar beter leer ken, en iemand wat my ken, kan weet, maar wat is my besondere swak plek? Sonde, iets wat ek dalk maklik kan oorkom of aan kan toegee, en juis oor hierdie ding met my praat, wat dit betref. Die tug word dalk baie keer vervang met berading, iemand moet eerder gaan vir berading. Nou sien ons in die kriminele stelsel vandag is mense ook nie meer misdadigers nie, hulle het een of ander afwyking of siekte, en nou kan hulle nie meer vervolg word nie. Dis so maklik wat iemand sê, ja, maar die omstandighede waarin hy is, sy honger en sy armoede is die rede vir sy misdaad, en so persoon moet eerder gerehabiliteer word, hy moet eerder 'n werk gegee word, en dan sal hy nie meer sonde pleeg nie. Mense of ouderlinge rade is baie keer moeilik vir die tegniese foute wat hulle kan maak met tug handelinge, as ons praat van die formele handelinge van tug, en omdat hulle nie wil foute maak nie, of bang is, hulle doen iets verkeerd, of sê iets verkeerd, nou doen hulle net niks nie. En dit kan nie
hou nie. Daar is dinge wat, skryf Dominee Johannes, so hy sê, daar is sekere dinge in die lewe wat nou maar net meer technisch is as ander. Ek moes nou vanoggend weer een bietjie hier achter die kap van die buil kom om live te gaan met YouTube, ach YouTube, met Facebook, op die rekenaar het een paar goed nie lekker wat uitwerk nie, maar ek moes dit nou maar net gauw achterkom, nou ja, toe gaan die ding nou af, en sy processor op die stadium, hoe die ene van my nou loop, word bietjie warm, en dan gaan hy af. Een belangrike ene is, hoekom tig nie toegepas word nie. Die discipline, van baie wat hier gesê word, is een gebrek aan ware omgee. Mense gee net nie om nie, mense gee om vir hulle self, mense gee om vir hulle eie huisgesin, en die rest daar buiten moet maar sien kom klaar. Hulle is aan hulle self oorgelaat. Ek sê baie kere, as jy gaan luister na hierdie woordjie in Matteus, ach Matteus, waar kom ek nou daaraan? Hebreërs 10, wat hy sê, gee ag op mekaar, vermaan mekaar, wees besorg die een van, vir die ander oor mekaar, hierdie woord mekaar daar in Thessalonicense waar Paulus ook skryf, verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die andere klag het, is gewoonlik hoe ons in verbintenis met mekaar staan. En uiteindelik moet ons mekaar so met mekaar saamleef dat ons sal bekeer van sonde. Ek moet besorg wees oor die lidmate wat onder my toesig is as dominee. Maar binnen die gemeente moet lidmate besorg wees oor mekaar. Oor die wat ons sien gereeld nie die eredienst bywoon nie. Hoe gaan dit met die een ou? Kom ek sê dit nou uit die dominee se oogpunt uit, baie keer sal iemand vir my vra, maar dominee, wat hoor jy van so en so? Ons sien, ons het hulle langklaas by die kerk gesien. En dan moet ek nou verantwoording doen vir die persoon, en ek het dalk nou nie met die persoon self in die afgelope week gepraat nie, daar is immers by ons gemeente 500 beleidende lidmate, en dalk het ek self nie eens in op 'n Sondag agtergekom, dat iemand nie by die kerk was nie, ons is nie heeltemal so min by die eredienst nie, maar die lidmate wat op 'n bepaalde plek sit, hulle is redelik bekend met die mense wat om hulle sit, en hulle sien die mense dalk nie by die kerk nie, maar die dominee moet verantwoording doen vir die ou wat nie daar was nie. Wanneer ek weet iemand kom nie, moet ek verantwoording noem, en ek wil dit nie afskuif op iemand anders nie, maar dit word makkelijk wat ons, iemand vir iemand anders sal vra, wat hoor jy van so en so? Maar self bel ek nie die ou nie, self gaan besoek ek nie, sê hy jong, ek het jou bietjie lanklaas gesien nie. Die aanname is dat daar 'n gebrek aan liefde onderling is. Liefde vir mekaar sluit in om so lief te wees dat ons mekaar se foute sal aanspreek. Bekeer jou, want as jy jou nie bekeer nie, sal jy die koninkryk van die hemele nie sien nie. Daar word vir ons duidelik gesê wat skryf Paulus in 1 Korintiërs 6. Of weet julle nie dat onregverdig is die koninkryk van God nie sal beerwe nie, moet nie dwaal nie, geen hoereerders of afgode dienaars of egbrekers of jalistelinge of sodomiete of diewe of gierigaards of dronkaards of kwaadsprekers of rowers sal die koninkryk van God beerwe nie. Ook daarin Galasiërs 5 word vir ons gesê wie die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Daar word gepraat van nie net die goed wat ons identificeer as groot sondes nie, maar as onreinheid en ongebondenheid en towery en vyandskap en twis en jaloersheid en toornigheid en naaiwer en tweedrag en partyskap. En ek wil my nou net eers bietjie hier onderbreek. Hier is hierdie groot sondes soos moord en kom ons sê dalk nog dronkenskap en hoerery wat plaasvind binnen 'n gemeente, binnen 'n gemeenskap, en ons sal ons ten sterkste daar teen uitspreek, en teen die diefstal en die bedrog wat plaasvind, maar daai twis binnen 'n gemeente, en die vyandskap binnen 'n gemeente, en die jaloersheid van lidmate onder mekaar, en die tweedrag wat bestaan, hoeveel skade het dit al in gemeentes aangerig? Ja, die
die moord wat gebeur en die bedrog en die overspel is afgryslike dinge. Maar baie gemeentes lei baie meer skade oor twis en tweedrag en partyskap as moord en dronkenskap. Ons het so klompie sondes wat ons sê, hierdie is die groot goed en die wat dit doen, dis al die slegte mense. Maar hoe dikwels word twis en tweedrag binnen die gemeente aangespreek? En die Here sê vir ons dat hierdie dinge, hy sê en dergelike dinge, so die lysies wat ons lees op die verskillende plekke is nie volledig nie, maar word vir ons gesê wat die sonde is, wat tigwaardig is. Hy sê, want die mense sal die koninkryk van God nie beerwe nie. En dit moet ons besorgdheid wees. Iemand wat hierdie goed doen, gaan verlore gaan. En ek het die verantwoordelikheid om met so 'n persoon oor sy of haar gedrag en optrede te praat, om dit uit te wys en aan te spreek, sodat sy of hy hulle kan bekeer. Dis waaroor dit vir ons moet gaan. Maar dan doen ons dit nie, want ons is bang, sê nou iemand maak 'n hofsaak, want iemand sê, daar word teen my gelaster, daar word onregverdig op een of ander manier opgetree, en dit het al gebeur dat mense dreig, as hulle dit doen, dan klaar ek julle aan. Of daar word hierdie woorde uitgespreek van, maar wie is jy om te oordeel? Matteus 7 vers 1 en 2 word totaal skeef getrek, jy mag nie oordeel nie. En dan gaan dit nie oor ek wat oordeel nie, maar die Here wys vir ons uit watter dinge sonde is. Ons kan gaan kyk, Galasiërs 5 vers 19 tot 21 sê vir ons, 1 Korintiërs 6 vers 10 sê vir ons, Romeine 1 sê vir ons, 1 Timoteus 3 sê vir ons, hier, daar word dinge genoem wat sonde is, en wat indruis teen die lewe van 'n Christen, liefdeloosheid, en ons moet dit hanteer. Ons kan dit nie uit die oog verloor en dit maar net ignoreer nie. Ek wil so oomblikkie ook net daarby stilstaan dat daar is sonde wat openbare ergernis is, dronkenskap wat mense kan sien, of 'n gevloek en 'n geskel wat nie agter die gordyne plaasvind nie, en dan moet daar op 'n bepaalde manier dit hanteer word. Maar dan is daar sonde wat in die geheim gedoen word. Daar is dalk iets wat tussen my en iemand gebeur het, waarvan net ek en daar die een persoon kennis dra. En daarin het ek 'n bepaalde optrede wat die Here Jesus sê in Matteus 18, daar 'n saak tussen my en 'n broeder is, of iets wat in die geheim gebeur, as ek dit dan maar so kan sê, wat almal nie van weet nie. Iemand kan 'n alkoholis wees, iemand kan sy of haar huis sleg behandel, en die ongelukkige werklikheid van ons samelewing is dat ons weet, baie mense tree in die openbaar baie ordentlik op, maar teenoor hulle eie mense is hulle nie baie ordentlik nie. En iemand wat so 'n persoon goed genoeg ken, weet daarvan, dan moet daaroor gepraat word. Dit kan ook nie maar net geïgnoreer word nie. Hy sê, en so 'n persoon gaan jy en jy spreek hom aan oor 'n bepaalde sonde wat 'n geheimenis is, maar as daardie persoon nie tot bekering kom nie, nie hierdie sonde wil laat vaar nie, dan moet jy maar 'n getuie saamloop en beskryf Matteus 18 die pad wat gevolg moet word. Ek het nie vanmiddag stil gestaan by die formele tighandelinge nie. In ons kerkorde word dit behandel in artikel 50, ek dink tot 59, oor lidmate en ambtsdraers en die dominee, dat om dit saam te vat, dit wat daar beskryf word, hoe ons dit in die praktyk doen is, dit is wat die Here Jesus leer in Matteus 18, dat dit nie net 'n onordelike proses is nie, dat ek nie net vir die dominee kan gaan sê, iemand het een of ander sonde gedoen, ek weet daarvan, maar moet nie sê ek het gesê nie. Iemand kan nie by my kom en sê, ja dominee, maar ek weet so en so is gereeld by 'n kroeg, of so het 'n buite-egtelike verhouding, en,
En, maar dan is die verwachting, die dominee moet iets aan doen, maar ik mag niet zeggen, jong, ik moet met oor hierdie saak met jou praat, want hoekom weet ik dit nie? Want dan wil die andere persoon sê, nee, maar moet niet sê, ek het gesê nie. Jy kan nie een anonieme klag lee, sonder om bekend te word nie. As jy een klagte wil bring, teen iemand se leer in het levenswandel, moet jy bereid wees, om ook in te staan, daarvoor om te sê, maar ek is bezorg hieroor, hoekom is ek bezorg? Want as iemand volhard in die sonde, gaan hy of sy verlore gaan. Waar dit nie gebeur nie, val die kerk van Jesus uit mekaar uit. En ek dink, dit is al so veel gesê vandag, dat ons hier die aspek van ons kerkwees moet opneem. Die AP Kerk sal roem dat ons is 'n ware kerk. Ons onderhou die eienskappe van die kerk, die suiwere verkondiging van die evangelie, die suiwere bediening van die sakramente, en die handhaving van die kerklike tug, maar ek moet maar vanmiddag sê, dat ek besorg is, dat het nie gedoen word, soos wat het gedoen behoort te word nie. Ons moet in liefde, ek sien iemand skryf hier so, lidmate moet met soveel liefde na mekaar uitreik, en vir mekaar bid, en dis hoekom ons saam kerk toe gaan. Paulus skryf daar in Galasiërs, broeders, as iemand evenwel deur een of ander misdaad oorval word, moet julle wat geestelik is, so een reg help met die gees van sagmoedigheid, terwyl jy op jouself let, dat jy ook nie versoek word nie. Ek wil het afsluit met 'n praktiese voorbeeld ook. Ons het klein kindertjies in die huis, op die werf, en dan sal ek hulle waarsku by die klimraam, by die trappies, jong, pas op, moet dit nie so doen nie, jy gaan val en seer kry. En pas op nou, jy gaan jouself raaksny met die skêr. En elkeen wat nou al klein kindertjies groot gemaak het, weet, en nou gebeur daai ongeluk, wat waarteen gewaarsku is, wat ou sê, maar my kind, let hier op en wees asseblief veilig. En nou gebeur dit, nou val hy, en die velle is af. Nou, ja, dan sal ek ook my sonde bietjie hier bely, dan sal ek eers vir hom sê, maar ek het mos nou vir jou gesê, jy moet kyk nou wat het gebeur. Maar in dieselfde asem, ja, ek het nou weer met hom geraas, hy het seer gekry, maar dan tel ek hom ook op, en dan sê ek nou reg, kom ons troos, ons wryf dit, of as dit 'n wond is wat bloei, dan maak ons dit skoon, en dat dit kan gesond word. Ja, dan wys ek dit uit. Op daai opsig is ek dalk dan nou bietjie skuldig. Hy het nou seer gekry om weer vir hom te wys, maar dis hoekom pappa die hele tyd sê, pas op, kyk wat het nou gebeur. Maar nou tel ek hom op, nou los ek hom ook nie net daarom te sê, wel ek het met jou gepraat, nou moet jy maar sien, kom klaar nie. Nou tel ek hom op en ons behandel die wond dat het gesond kan raak. So moet ons mekaar optel wanneer dit gebeur. Ek is van mening, dat ons baie ernstig moet wees, ons as lidmate vir begin oor mekaar, waar ons bewus raak van een of ander gebeure in iemand se lewe. Een voorbeeld wat ek dalk ten slotte hier kan noem, is egskeiding. Hoeveel mense betrokke raak in egskeidings, en eers as dit klaar verby is, dan hoor die dominee daarvan. Miskien baie keer in 'n kleiner gemeente, word dit vinniger rigbaar. Maar hier in die stad, wat een mens nie altyd met my almal so naby leef en een verhouding het nie, is die mense al geskei teen die tyd wat jy eers daarvan hoor. En dan as jy bietjie begin rondvra, dan kom jy achter, maar daar is lidmate wat geweet het daarvan, maar die houding is, maar dit het niks met my te doen nie, dis hulle saak. Nee, dit het alles met ons te doen. Die Here sê ook vir ons in sy woord, onder andere, hy haat egskeiding. Laat ons, ek wil afsluit met hierdie woorde weer van Hebreërs 10, wat ons vanoggend gehoor het al, laat ons toetree. Die eintlike woorde, hy sê, laat ons op mekaar ag gee, om tot liefde en goeie werke aan te spoor. Laat ons onderlinge byeenkomst nie versuim, soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan.
En sê hy, en dit des te meer na mate jylle die dag sien nader kom, daar in hoofstuk 3 het hy ook gesê, in Hebreërs 3 het hy gesê, laat jylle mekaar vers 13 maar vermaan mekaar elke dag solank as dit vandag genoem word, sodat niemand van jylle deur die verleiding van sonde volhard nie, dat ons nie daarin sal slap lê nie. En so, op so wyse, hoe kan ons die kerk van die Here Jesus bou? Deur dissipline in liefde in die kerk van die Here toe te pas. Ek gaan eers daarmee afsluit. Ek weet nie, as daar enige ander vraag is nie, dan is jy welkom om te vraag. Ek sal so goed as moontlik ook dan probeer antwoord, of iemand wat ook een opmerking wil maak nie. Ek sien ook kerklike tug is nodig, en dat ons mekaar, dis precies waaroor het gaan, is nodig, en dat ons mekaar sal reg help in liefde. Ek sien nie nog iets wat geskryf word nie, of wat deurkom nie. Ek dank jy vir julle tyd om bykie te luister en in te skakel. Ek wens vir elkeen een mooie dag toe, maar voordat ons dan uit mekaar uitgaan, kom ons bid saam. Almagtige Heer en Hemelvader, Heer, ons dankie dat ons aan U verbind is, maar dat U ons ook in Jesus Christus aan mekaar verbind, deur U liggaam, waarvan ons ledemate mag wees. Vader, ons moet bely dat ons nie vir mekaar sorg dra soos wat ons behoort te dra nie. Dat ons maar baie keer gefokus is op ons eie lewe, ons eie sake, ons eie dinge en ons verhouding met mekaar agterwee gelaat word. Ons liefde vir mekaar, ons uitreik na mekaar toe. Wil U gee dat ons en dat ons sal onderneem om meer en meer op mekaar ag te gee, dat ons in liefde sal vermaan en sal aanspoor en aanhits tot goeie werke en liefde vir mekaar. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Ek groet julle, mooi dag vir almal.